Laerskool Monumentpark. Kom ontmoet ons hoof, meneer Charlie Kretsener. Ons kinders is vir ons belangrik. Daarom moet die fondasie en die boustene reg gevorm word. Met Christelike geloof as sement word elke steen met sorg en presisheid gelê om u kind se toekoms te vorm. Kyk wat doen ons alles in ons klas. Hier werk almal saam om elke kind 'n blink oogmonie te maak. Julle weet wat ons nog alles kan doen.